Boggerops, geskryf deur Lindy Tolmie. Ek sit deur eenkant op 'n bank, been opgetrek, die ander een hang. Arms swaar en lank. Koud, waar hulle om my een been rank. My vingers raak blou. Die wêreld se boggerops maak 'n mens oud. Ons moet ons kinders meer vashou, omgee, nog te meer nou. Ek is swartgallig, niks bemoedig. Vervies my telkens bloedig. Die wêreld is boos en spoedig sal dit ons kinders ontmoedig. Hoeveel boggerops het die mensdom tog? Ons dink allerhande goed uit. Sommer 'n spul bog. Al die plastiek en twak waarmee ons spog. Ons aarde is vuiler as 'n varktrog. Mense raak te veel. Koraal raak te min. Diere en aarde stukkend, maar ons bly stroop, ontgin. Delf, maak wins in 'n gierige, bloeddorstige waansin. Sal die korrupte mens ooit kan besin? Met al die boggerops in ons breine, is daar hopeloos te veel verkeerde syne. Televisie en computer, elektroniese tye, die gemors hoop op in rye. Bome word verbrand, renosterhorings word verpand. Almal oe en a in die land. Die boosdoeners lag en daar val die rand. Boggerops in riviere is ongesond. Almal sit op troontjies en kyk rond. Verder sit elite met elke goue pond, terwyl ons verdrink in 'n modder van Oorbevolk deur mekaar is hierdie aarde. Die mans het nie eens meer baarde. Die vrouens werk aan mekaar tot laat aande. Daar is selfs nou meer geslagte as maande. Selfs die Olimpiese spele was getoor, geklink soos een blou demoniese koor. Sielsverwarring is nou weer die ding, maar God bly koning. By hom maak alles sin. Die trolle dink hulle is reg. Die boggerops raak boggerol en niks is meer eg. Die mens raak al hoe simpeler en sleg. Selfs zombies loop stadiger sleepvoet weg. Naalde en spelde steek deur my tone. Ek moet uitzoom uit hierdie sone. My hande skiet los, voel soos twee rubberbome. My tone raak grond en voel soos 10 rooi anemone. Ons moet meer met ons kinders praat. Vertel van God, sy Bybel, sy raad. Boggerops kan groei soos saad. Dit kan ons laat verdrink in 'n see van gemors, venyn en kwaad. God laat baie dinge toe, maar wanneer sy geduld opraak, slaan hy toe en dan is dit klaar. Ons mense moet God nooit beledig. Ons moet hom eer en sy naam verdedig.